net begin om die dienste te record. So Johan, onthou nou alles wat jy van nou af sê, kan ten julle gebruik word, net, dit word nou record. Ek wil sommer Johan vra, wil jy vir ons bid voordat ons die skriflesing doen, asseblief maat? Kyk, maak so. Ja, Heere, as ek daai lied van Annelies luister, dan raak ek stil, Heere. Heere, dit het my diep geraak. Dit het my hart diep geraak. En Heere, ek kom in hierdie aand en ek kom bid vir hierdie diens. Heere, ek besef maar net hoe diep afhanklik ons van die Heilige Gees is. Dit gaan nie oor die gawe van broer Rudy nie. Dit gaan nie oor die goedheid van sy boodskap. Maar dit gaan, Here, oor die openheid van my hart. En ek wil bid, Heilige Gees, breek die mure om my en elkeen van ons harte af. Ag Here, maak my honger. Ag Here, maak my dors. Gee vir elkeen van ons 'n vanaande behoefte. Dieper en dieper saam met Jesus. U in ons en ons in U, Here. Here, ek bid vir Rudy. Nie net vir hierdie diens nie. Maar ek bid vir sy bediening, Here. Ek bid dat sy salwing mag toeneem. Ek bid dat sy vrymoedigheid om hierdie kosbare evangelie te verkondig sal toeneem. Ek bid vir die volheid van die Gees in sy lewe. Ek bid vir 'n salwing, 'n vervulling in hierdie tyd. Here, dat strome van lewende waters uit hom sal vloei. En ek kom vanaand in die naam van Jesus Christus en alles wat die vyand teen hom beplan, Here, verklaar ek tot niet in die naam van Jesus Christus. Gebruik my broer kragtig in u koninkryk. Amen. Amen. Baie dankie, Johan. Groot waardering vir jou gebed. Vriende, ons gaan saam lees uit die woord van die Here uit Genesis 45. So, julle kan dit bietjie opsoek daar. Genesis 45. Nou die hele verhaal van Josef. En ons is nou by die verhaal waar, of in die plek in die verhaal waar hy vir sy broers sê wie hy is. In die gedeelte wat ons lees, gaan ons ook sien dat Josef sy broers vergewe. Jy weet mos nou wat gebeur het, hulle wou hom eintlik doodgemaak het, want hy is nou hierdie lekker skinderbek wat stories aandra by sy pa, hy is die wit broodjie, hy word voorgetrek, en hulle besluit, hulle gaan hom doodmaak, en uiteindelik besluit hulle eerder nie, hulle verkoop hom daar, dat hy as slaaf kan wees in Potifar se huis en uiteindelik beland hy mos in die tronk en dan kom hy by die farao uit en uiteindelik kom koop hulle mos nou koring by hom. En dan is daar die hele storie van sy beker wat in een van hulle se sakke is en die hele verhaal eindig dan waar hulle vir Benjamin moet gaan haal. En of hom te wys, hy lewe regtig, hy's daar, en dan sê Josef vir sy broers wie hy is. En dis waar ons nou in die verhaal is. Ons lees nou Genesis 45, maar soos wat ek lees, en soos wat die diens aangaan, wil ek julle vra, as jy nou moet sê, en julle kan dit daar in die chatbox sê, wat dink julle, is twee vrae. Wat denk julle is die boodskap van hierdie verhaal wat ons nou lees? Wat is die boodskap wat ons hier moet uitvat? Die tweede vraag. Wat denk julle het gemaak dat Josef sy broers kon vergewe?
So daar is die twee vrae. Jy kan op enig een van dit antwoord en kommentaar lewer as jy wil. Wat dink jy is die boodskap van hierdie verhaal? En twee, hoe kon hy reg kry om sy broers te vergewe? Kom ons lees Genesis 45. Josef kon homself nie langer bedwing voor die mense wat hom bedien het nie. Hy het hulle almal beveel om van hom af weg te gaan. En daar was van die wat hom gedien het, nie een by hom, toe hy hom aan sy broers bekend gemaak het nie. Hy het so hard gehuil, dat die Egiptenaars en die mense in die farao se paleis dit gehoor het. En toe sê Josef vir sy broers, ek is Josef, leef pa werklik nog? Sy broers kon hom nie antwoord nie, hulle was te bang vir hom. Maar hy het vir hulle gesê, kom na my toe. En toe hulle nader kom sê hy, ek is julle broer Josef. Julle het my verkoop en ek is Egipte toe gebring. Maar julle moet nou nie sleg voel of bang wees omdat julle my verkoop het nie. Want God het my voor julle uitgestuur om lewens te red. Dit is nou maar die tweede jaar van hongersnood in die land. Daar lê nog 5 jaar voor, waarin daar nie geploeg of geoes sal word nie. God het my voor julle uitgestuur, om vir julle oorblysel in hierdie land te laat oorbly, om julle aan die lewe te hou, en sodat baie aan die dood sal ontkom. Dit is nie julle wat my hierheen gestuur het nie, maar God. Hy het my laat aanstel as die farao se raadgewer, en as bevelhebber oor sy huis, en as regeder oor die hele Egipte. Gaan dadelik na pa toe, en sê vir hom, so sê pa se seun Josef, God het my aangestel as regeder oor die hele Egipte. Kom na my toe, moenie talm nie, kom bly in die Gosenstreek. Dan is pa naby my, pa en pa se seuns en kleinseuns, kleinvee en grootvee en alles wat pa besit. Ek sal vir pa daar onderhou, want daar lê nog 5 jaar hongersnood voor. So sal pa nie verarm nie. Pa en pa se familie en almal by pa. Julle sien self, en my broer Benjamin sien dit ook. Dit is ek wat met julle praat. Julle moet vir pa vertel van al my mag hier in Egipte, en van alles wat julle gesien het. Maak gauw, en bring vir pa hierheen. Toe omhels Josef sy broer Benjamin, en hy huil. Ook Benjamin het op sy broer se skouer gestaan en huil. Josef het al sy broers gesoen, en daar by hulle gestaan en huil. Eers daarna het sy broers met hom begin praat. Die mense het dit in die farao se paleis gehoor en gesê, Josef se broers het gekom. Die farao en sy amptenare het dit goed gevind, en hy het vir Josef gesê, sê vir jou broers, so moet julle nou optree, saal julle ry deur op en ga na Kanaan toe. Kry julle vader en julle gesinne en kom hier na my toe. Ek sal julle die beste deel van Egipte gee en julle sal die roem van die land geniet. Jy moet hulle beveel, so moet julle optree. Vat vir julle uit Egipte waans saam vir julle kinders en vrouens en laat julle vader op 'n wa ry en kom hierheen. Moenie sleg voel oor wat julle nie kan saambring, want julle sal hier die beste kry van wat Egipte het. Die seuns van Israel het toe so gemaak. Josef het waans vir hulle saamgegee, soos die farao beveel het. Josef het ook vir hulle padkos saamgegee. Hy het vir elkeen nuwe klere gegee, maar vir Benjamin het hy 5 stelle nuwe klere en nog 3,5 kilogram silwer gegee. Vir sy pa het hy 10 donkies gestuur, waarop die beste ware van Egipte gelaai was, en 10 donkie meries, waarop die beste koring en graan en kos gelaai was. Dit moes dien as padkos vir sy pa. So het Josef sy broers teruggestuur, en by hulle vertrek het hy vir hulle gesê, moenie langs die pad bang word en begin twyfel nie. Hulle is toe uit Egipte weg en het in Kanaan by hulle pa Jakob aangekom. Hulle het vir hom gesê, Josef leef nog, hy regeer oor die hele Egipte. Jakob was stom geslaan,
Hy het hulle nie geglo nie. Toe vertel hulle vir hulle pa alles wat Josef vir hulle gesê het. En eers toe hy die waan sien wat Josef gestuur het om hom te kom haal, het hy begin belangstel. En hulle pa Israel het gesê, ek verlang niks meer nie. My seun Josef leef. Ek wil hom net sien voor ek sterf. Lees tot sover. Ja, vriende, ongelooflike gedeelte in die woord. So ek wil nou, ek het nou daar gelees, so kom ek kyk net gou wat is op die, in die chatbox. Ek, Right. Ok, ek het net gou gelees, julle allemaal kan ons ook maar sal lees wat Amanda en Aanddiens geskryf het. Daar kan ons daar begin. As ons die verhaal eerlik lees, van die begin van Josef, dan sien ons dit is nogal so, dat Josef was nogal een bietjie hooghartig. In die begin van die verhaal sal jy ook achterkom hoe wanneer jy lees, jy heeltyd hoor dat Josef oor homself praat. Dit gaan heeltyd oor ek, ek, ek. Wanneer ons aan die einde van die verhaal kom, by hierdie gedeelte, dan het daar geweldige groei by Josef plaasgevind. Dan word die klem nie meer gelê op ek en my behoeftes nie. Dan kan skuif die klem na maar God het dit gedoen. Ons sien dit eindelijk al daar in Potifar se huis. Wanneer Potifar se vrou vir Josef wil verlei, dan is Josef se woorde, ek kan nie teen God sondig nie. So iewers in hierdie proses, het daar by Josef, een geweldige groei plaasgevind. En, ek dink dis een van die lesse wat hierdie verhaal vir ons leer. Mense kan verander. Niemand kan nie verander. As ek en jy wil sê, iemand kan nie verander, dan wil ons eindelijk sê, maar die Heilige Gees en God kan nie in die persoon se lewe werk. So, mense kan verander. En wat hierdie verhaal beklemtoon, is dat dit baie keer in swaar tye is. En tye van swaar kry, is wat mense verander. En kom ons wees reguit daaroor. Dit was vir Josef 'n geweldige swaar tye. Nee, hier leef jy gemaklik, die volgende oomblik word jy in 'n put gegooi, jy word as 'n slaaf verkoop, dan word hy onregverdiglik aangekla. Hy was onskuldig, een slaaf het geen reg gehad nie, hy kon nie appeleer teen die vonnis nie, hy het nooit een kans gehad om sy kant van die saak te stel nie. Daar word hy die tronk gegooi. En dit lyk, geleerdes raai dat hy 10 jaar lang in die tronk was. Feit wat hy nie gedoen het nie. En julle, dit was belaglike toestand. So, ja, die lewe is onregverdig. Die lewe is onregverdig. En daar gebeur verkeerde goed met mense sonder dat hulle dit verdien. Maar in dit is daar ook 'n geleentheid vir groei. En kom ons wees ook net oor dit nugter. Ons ken mense wat deur baie swaar omstandighede gegaan het en dit het hulle nie geraak nie. Ons ken ook mense wat deur baie swaar omstandighede gegaan het en hulle het hard geword of verbitterd geraak. Wat is die verskil? Josef het geleer om 'n vraag te vra. En die vraag wat hy moes vra is,
Waar is God aan die werk in hierdie goed? Kyk, ek en jy hou daarvan om die vraag te vra oor hoekom? Hoekom gebeur het met my? Hoekom het hierdie ding my oorgekom? Maar 'n groot probleem van die manier van waarop ons die goed vra, is dat het altyd oor my gaan. Wanneer ek 'n ander vraag vra, dan skuif ek die klem na God en na sy werking toe. En die vraag raak, maar waar is God aan die werk? Wat is God se plan hiermee? Vriende, en daarmee wil ek nooit maak of sê, dat alles wat met jou in die lewe gebeur, God se wil of God se plan is nie. Vandaar gebeur goed wat geweldig teen God se wil is, wat hy duidelik verbied. Mense word seer gemaak. Mense word te nagekom. Maar, selfs in dit, kan kinders van God ontdek, dat God aan die werk is. Dat hy nie sy kinders alleen los nie. En in hierdie verhaal het Josef dit geleer. Die ander waarheid wat ons leer, is dat ook sy broers verander het. Want nou sy broers, wat jaloers was, wat die verkeerde ding gedoen het, hulle het selfs oorweeg om hom dood te maak, hier gooi hulle hom in 'n put, sy broers het verander. Toe die geleentheid weer gebeur, dat een van hulle in die moeilikheid is, gaan lees maar die vorige hoofstukke. Gaan lees die verhaal weer mooi. Toe hulle agterkom, maar hier is nou moeilikheid. Hier is Josef se silwer beker en Benjamin se graansak. Toe het hulle almal die geleentheid gehad, hulle kan vry gaan. Hy het gesê, hy gaan net vir Benjamin teruggaan. Maar al die broers het saam met hom teruggegaan. Ons kry ook in daai gedeelte die ongelooflike ding dat Juda sê dat hy vir sy pa gewaarborg dat hy die seun sal terugbring en dat hy sê, maar hou my in Benjamin se plek. Kan hy agterkom dat sy broers sy hele gesindhede ook verander het. Daar waar hulle gepla het en hulle jaloers was op Josef. Ja, hy is voorgetrek en hy is bederf. Maar hulle het ook groot geword. Hulle het ook verander. En Josef sien dit raak. So ja, ook in hulle lewens was God aan die werk. 'N ander ding wat hierdie verhaal ons leer, is dat vergifnis moontlik is. Daar is plek vir vergifnis. Dit is hoe selfs sulke familiebande wat heeltemal gebreek het, herstel kan word. Daar was ook ruimte vir vergifnis. Dit is moontlik by God. Jo, ons het al verskriklike goeie families gesien. Maar ek het ook al ervaar hoe die Here deur vergifnis herstel bring by mense wat jy gedink het dit nooit ooit sal gebeur. En ons moet maar altyd onthou die rede vir vergifnis. Lê in die feit dat Jesus vir my vergewe het. Omdat ek vergifnis gekry het. Daarom kan ek dit gaan uitdeel. Amanda en Aanddiens vra interessante vraag, het Josef 'n swaar kry in die tronk om aan God herinner, dat God 'n werklikheid is, of was hy dan te hooghartig voor die tyd om God gedagte te gee? Ek dink daar sit toch 'n bietjie waarheid daarin julle. Die ander ding is dat ons moet onthou, hy was 17 jaar oud. Hy was 'n typiese tiener seun. En hy was 'n bietjie van 'n amper seker pyn
maar hy was 'n bietjie pyn gewees. Né? Hy was 'n tipiese tienerseun. Wat ek dink net nog nie begrip gehad het van die lewe nie. En julle wat tieners het, wat ouderdom is, weet, hulle kan op 'n tydjie moeilik wees. Maar ja, deur die swaar kry, onthou ek hy groot geword, hy het volwasse geword. En hy daar op 'n plek waar die mense nie vir God aanbid het nie, het hy geleer om aan God vas te hou. So ja, vriende, daar's eintlik nog hoeveel goed oor hierdie verhaal wat ek wil deel, maar ek gaan hier stop. Want ek glo God is altyd aan die werk, ook by ons. Ook in al die slegte goed. En kom ons sê dit maar, die hele manier hoe alles rondom hierdie COVID-19 hanteer is baie negatief en baie sleg. Die regering het op groot vlak droog gemaak. Daar was grootskaalse korrupsie. Maar ek is nie op 'n plek waar ek op die land wil opgee of oor negatief wil raak nie. Want ek glo God is hier aan die werk. En dat hy vir my en vir jou op 'n ongelooflike manier nog in hierdie land gaan gebruik. En die rede hoekom ek dan nou die dien Paul vroeër wil klaar preek, is omdat ek wil geleentheid gee vir 'n getuienis. So Benedette, as jy daar is, wil ek vra dat jy jou video aansit en natuurlik die klank ook. Daar is hy. Hallo my skat, gaan dit goed? Dankie, Wethoe. Awesome. Oké, okay, ek gaan nou my video en my klank afsit, sodat jy met ons kan praat, en ja, jy kan deel. So, ek wil net deel dat, soos dat Jesus in my lewe ingekom het, en soos dat Jesus geklop het, en dit is iets wat ek voel, ek kan nie eers verduidelik nie. So, wat gebeur het, is ek het net, een aand, soos mama bid al baie lang vir my, van 2011 af, en ek voel ek het dit nooit gesien nie, en een aand toe gesels mama met my so oor die woord, en ek het bietjie opstandig geraak daaroor teen, en die volgende oomblik voel ek net as hierdie dringendheid in my hart, om net oop te maak vir liewe Jesus, en net soos te aanvaar wat hy vir my wil sê, en toe voel ek net hierdie absolute blydskap, die oomblik toe ek net my lewe en my hart oorgee aan hom. En soos nou, soos dinge voel heeltemal anders, soos ek is verskriklik excited om die woord te lees, en ja, dit is maar wat ek my deel. Ja. Jo, dankie. Dit is, ek neem my speaker kan sê. Dit is baie kostbaar. Dankie dat jy ook die vrymoedigheid neem om met ons te deel, Benedette. Daar's 'n paar goedes van wat jy gesê het wat baie, baie ongelooflik nice is. Die een ding is dat ons moet onthou dat julle as ouers, dis die grootste voorreg wat 'n ouer kan hê. En ek dink ook, mens moet dit baie mooi hanteer, is om jou kind na die Here toe te lei. Dit is die grootste voorreg. Die ander ding wat ek hoor by Benedette, is dat die groot waarde daarvan, dat ons vir ons kinders bid, en by hulle vir hulle by God intree. Julle het baie keer, dan voel ek mos nou, of ek bid my moeg. Iemand sê vir my in die week, maar sy knie is al stikkend gebid. Maar ek dink verhale soos hierdie help ons en moedig ons aan. So dankie dat jy dit gedeel het. Ons prys die Here saam met julle daaroor. Dit moedig ons aan dat ons moet bly bid vir ons kinders. En mag ek nou iets sê oor dit? Bid vir elke kind op die naam. Bid spesifiek vir elkeen van jou kinders op die naam voor die Here. Moenie net so in die algemeen vra, ag Here, wees asseblief met my kinders. Jy ken elke kind se behoefte, en as die Here jou al geseën het of jou kleinkinders te gee,
bid vir elke kleinkind op die naam. Bring elkeen spesifiek na die Here toe. Dankie. Ja, kyk hier so staan, hier's nog 'n mooi ding. Dis nog 'n bewys dat aanhou bid werk vrugte af. Alles op die Here se tyd. Hy's nooit te laat nie. En hy was definitief ook nie nou te laat nie, nê. So kom ons maak hier oor toe, dan bid ons saam en dan sê ons sommer vir die Here dankie daarvoor. Ook, en eer ons hom. Want kom ek en jy bely dit. Dis net sy gees wat in ons harte werk. Dis net hierdie werking van die Heilige Gees wat dit moontlik is. Kom ons bid saam. Here almagtige God, ons eer U. Ons wil aan U al die lof bring. Ons wil baie dankie sê vir nog iemand wat ingekom het in U koninkryk. Dankie vir Bernadette. Dankie dat sy hart vir U kon gee. Dankie vir haar ma wat soveel ere en ere vir haar gebid het. Ons eer U daarvoor. Ons eer U dat U Gees in mense se harte werk. Dankie vir die vreugde en die blydskap wat hulle in dit mag ervaar. Ons wil bid dat U ook deur die Gees vir haar elke dag sal bevestig dat sy aan U behoort. Ook as daar swaar tye kom, ook as haar geloof getoets word, bid ons dat U deur die Gees in haar hart mag werk. Here, ek bid vir ons ook. Ons wat dalk al lank 'n pad met U loop, dat ons ook weer sal leer en weer sal onthou van die opgewondenheid om in 'n verhouding met U te wees. Gaan Here, ons bid vir ons land. Ek bid spesifiek wanneer dit so lekker reën hier by ons nou, dat dit ook in ons opvangsgebied mag reën, dat dit ook by die damme mag reën. Gaan Here, met die onsekerheid in ons land, wanneer ons ook beweeg na fase 2 toe, dan bid ons. Ons bid vir soveel mense wat ekonomies nie weet of hulle kan herstel na die ding. Ons bid vir ons kerke. Ja, Here, dankie dat ons ook seën beleef van U. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Dankie, vriende. Dan het ek, voordat ek die slotlied speel, moet ek dalk hoor, Johan, wil jy nog iets sê voordat ek nog 'n lied speel? Ja, ek wil net sê, ons prys die Here, Bernadette, hoor, ons loof die Here, en ons bid saam met jou, hoor, en ons weet die Here sal vir jou vashou. Nee. En daar is, by een siel, is daar 'n groot rejoicing in die hemel. Ons loof die Here, daar is een ding, in die kerk, die grootste nood is, dat daar so min bekerings is. En eindelik in die kerk behoort daar weekliks bekerings te wees. So ons prys die naam van die Here Jesus en ons bid vir jou, hoor. Okay. Ja, Johan, ek kan maar net amen sê op dit. Vriende, baie dankie. Ek wil graag die seën van die Here oor elkeen van die uitspreek.
Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die teenwoordigheid van die Heilige Gees sal by elkeen van u wees. Amen. Vriende, mag u 'n goeie nagrus hê. Mag het goed gaan met julle elkeen. Ja, en sterkte vir die week wat voorlê. Mooi bly. Baie dankie, mooi bly.